Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde geskape het. Amen. Kom ons begin deur saam te sing met Psalm 66, vers 1 en vers 2. Juig aarde, juig met blye galme, laat jubels opstyg uit die stof. Sing tot Gods eer jou dankbare psalme en maak hom heerlik in jou lof. Sy grootheid ken geen maat of perke, geen grens is daar vir sy gesag. Die vyand sien met skrik sy werke en buig hom kruipend voor sy mag. Psalm 66, vers 1 en vers 2. Sy hart soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Na die wet gaan ons saam sing uit Psalm 86 vers 3 en vers 6. Psalm 86 vers 3 en vers 6. Leer my na u wil te handel, sal dan in die waarheid wandel. Neig my hart en voeg dit saam tot die vrese van u naam. Heer, ek hef my hart na bo, 'n nuwe sangstem sal u loof. Nuwe dank sal voor u ruis, sal u naam vir ewig prys. Na die wet, Psalm 86, vers 3 en vers 6. Ek lees vir ons die wet voor soos opgeteken in Eksodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek,
Die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat aan jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Almagtige Vader, U wat ons God en Koning is, U wat in die hoogtes woon, die aarde het as voetbank van die voete. Aan U wil ons toebring ons lof en ons dank en ons aanbidding, omdat U ons skepper is en ons gemaak het en elke dag onderhou. U sorg vir ons en alles wat nodig is, liggaam en siel. En daarom kan ons U net loof en prys, omdat U ons as gemeente ook vanmôre hier saamgebring het, om hier in die huis te kan verkeer. Ook in die wete, dat U hier teenwoordig is. Daarom bid ons dat U vir ons ontvanklike harte sal gee vir U woord, dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê deur die dienaar wat die preek geskrywe het. Ja, gee tog dat ons ook dan vrugte sal dra wat by die bekering pas. Ons bid ook vir hulle wat nie hier kan wees nie, hulle wat ernstig siek is. Here, dat U daar vertroosting sal gee, berusting, aanvaarding. En as dit U wil is, Here, wil U ons almal op die tyd weer by mekaar bring. Maar ons weet dit is in U hand. Ons bid ook vir al ons mense wat swaar kry, daar waar dit nog baie droog is,
ook daar waar jy beproef het deur stormwinde en reëns, vra ons dat jy met elkeen sal gaan in hulle eie unieke omstandighede. Ja, gee tog Here dat ons sal besef dat U die gewer is van alles, en dat ook U dit tot ten goeie vir ons sal laat meewerk. Lei ons dan nou verder elke oomblik, ook nou waar ons die woord gaan lees, en wil U gee dat ons dit stil sal raak in ons harte daarvoor. Ons bid ook om vergifnis van ons sondes. Wil U alles wegneem wat skeiding maak tussen U en ons, nie omdat ons dit verdien nie, maar ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Met die oog op die prediking, broeders en susters, Psalm 66, vers 5 en vers 7. Psalm 66, vers 5 en vers 7. Kom luister toe, o Godsgesinde, kom almal wat die Here vrees. Ek sal vertel aan al sy vriende wat hy gedoen het aan my gees. Hierdie deel kom ook, julle sal sien in die prediking kom, veral hierdie versie ook ter sprake. Ek het geroep, God het geluister, toe alles nag was om my heen, en voor die lig skyn deur die duister, was God my lof, net hy alleen. Vers 5 en vers 7, ekskuus tog. Susters, ek lees weer vir ons 'n preek van Dominee Koen Vry van Gereformeerde Kerk Welwel af. Ons gaan lees uit Daniël 3 uit, die eerste 23 verse. En sy tema is: ware geloof word met geloofsdade bevestig. Daniël hoofstuk 3, eerste 23 verse. Koning Nebukadneser het 'n beeld van goud gemaak. Sy hoogte was 60 el en sy breedte 6 el, en hy het dit opgerig in die dal Dura in die provinsie Babel. Daarna het koning Nebukadneser die landvoogde, die bevelhebbers en die goewerneurs, die raadsmanne, die skatmeesters, die regters, die hoofamptenare en al die bestuurders van die provinsies laat versamel, dat hulle moes kom na die inwyding van die beeld wat koning Nebukadneser opgerig het. Toe het die landvoogde, die bevelhebbers en die goewerneurs, die raadsmanne, die skatmeesters, die regters, die hoofamptenare en al die bestuurders van die provinsies bymekaar gekom by die inwyding van die beeld wat koning Nebukadneser opgerig het, en hulle het voor die beeld gaan staan wat Nebukadneser opgerig het. En 'n uitroeper het hardop uitgeroep:
julle word aangesê oor volke, nasies en tale. Sodra julle die geluid hoor van die horing, die fluit, siter, luit, harp, doedelsak en van allerhande musiekinstrumente, moet julle neerval en die goue beeld aanbid wat koning Nebukadneser opgerig het. En hy wat nie neerval en aanbid nie, sal op die daad binne in die brandende vuuroond gegooi word. Daarom het op die oomblik toe al die volke van die geluid van horing, fluit, siter, luit, harp en van allerhande musiekinstrumente hoor, al die volke, nasies en tale neergeval en die goue beeld aanbid wat koning Nebukadneser opgerig het. Op grond daarvan het tergelykertyd Galdeëse manne nader gekom en die Jode aangekla. Daarop het hulle met koning Nebukadneser gespreek en gesê, mag die koning vir ewig lewe. U, o koning, het 'n bevel gegee dat elke mens wat die geluid van die horing, fluit, siter, luit, harp, doedelsak en van allerhande musiekinstrumente hoor moet neerval en die goue beeld aanbid. En dat hy wat nie neerval en aanbid nie, binne in die brandende vuuroond gegooi moet word. Daar is Joodse manne wat u oor die bestuur van die provinsie Babel aangestel het. Sadrag, Mesach en Abednego. Hierdie manne het hulle, o koning, aan u nie gesteer nie. Hulle dien u gode nie en die goue beeld wat u opgerig het, aanbid hulle nie. Toe het Nebukadneser toornig en woedend bevel gegee om Sadrag, Mesach en Abednego te laat kom. Daarop is die manne voor die koning gebring. En Nebukadneser het gespreek en vir hulle gesê, is dit met opset, Sadrag, Mesach en Abednego, dat julle my gode nie dien nie en die goue beeld wat ek opgerig het nie aanbid nie? As julle dan nou, sodra julle die geluid van horing, fluit, siter, luit, harp, doedelsak en van allerhande musiekinstrumente hoor, bereid is om neer te val en die beeld wat ek gemaak het te aanbid, goed. Maar as julle nie aanbid nie, sal julle oombliklik binne in die brandende vuuroond gegooi word. En wie is die God wat julle uit my hand kan verlos? Sadrag, Mesach en Abednego het geantwoord en aan koning Nebukadneser gesê, ons ag dit nie nodig om u hierop 'n antwoord te gee nie. As ons God wat ons dien, in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit die brandende vuuroond en uit die hand, o koning, verlos. Maar so nie. Laat dit u dan bekend wees, o koning, dat ons u gode nie sal dien nie en die goue beeld wat hy opgerig het, nie sal aanbid nie. Toe het Nebukadneser baie woedend geword en sy gelaatstrek het verander teenoor Sadrag, Mesach en Abednego. As antwoord het hy bevel gegee om die oond 7 maal warmer te maak as wat eintlik nodig was. En dan sommige van die sterkste manne wat in sy leer was, het hy bevel gegee om Sadrag, Mesach en Abednego te boei, om hulle in die brandende vuuroond te gooi. Toe is daardie manne geboei met hulle mantels, hulle broeke en hulle tulbande en al hulle ander klere aan, en hulle is binne in die brandende vuuroond gegooi. Omdat dan nou die woord van die koning streng en die oond uitermate verhit was, het die vlam van die vuur daardie manne wat Sadrag, Mesach en Abednego opgeneem het, doodgebrand. Maar daardie 3 manne, Sadrag, Mesach en Abednego, het geboeid binne in die brandende vuuroond geval. Ons lees tot daartoe. Ons teksvers is vers 16 tot 18. Sadrag, Mesach en Abednego het geantwoord en aan koning Nebukadneser gesê, ons ag dit nie nodig om u hierop 'n antwoord te gee nie. As ons God wat ons dien in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit die brandende vuuroond en uit die hand, o koning, verlos. Maar so nie. Laat dit dan u bekend wees, o koning, dat ons u gode nie sal dien nie en die goue beeld wat u opgerig het, nie sal aanbid nie. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, om in die enigste lewende God te kan glo, is beslis een van die grootste geskenke wat 'n mens kan ontvang. Geloof is nie iets wat die Here aan die mensdom skuld nie. Trouwens, die Here is en was nog nooit by die mensdom in die skuld nie.
is eintlik net mooi andersom. Die mensdom is by die Here in die skuld. Die eerste 2 mense wat deur die Here geskep is, was volmaak. Hulle het die Here volmaak geken, liefgehad en gedien. Die mens is immers geskep om God spontaan te loof en te prys, soos wat Adam en Eva aanvanklik gedoen het. Met die sondeval het daar egter 'n geweldige groot breuk tussen die mense en God ontstaan. In plaas daarvan om spontaan die Here lief te hê en te dien, het die mens nou die natuurlike geaardheid om teen die Here te wees en alles te doen wat getuig van haat teenoor die Here en ander mense. God wil egter nie so 'n stikkende skepping hê nie. Daarom het hy net na die sondeval al beloof dat hy sy skepping sal heel maak. Wanneer die Here die mens begin heel maak, broeders en susters en kinders, gee die Here aan die mens wat die mens in sy eie wysheid verloor het, geloof in God. Die Heilige Gees gee geloof aan die mens deur die woord van die Here. Hierdie geskenk veroorsaak dat 'n mens kan terugdraai na die Here toe. Die mens wat hierdie geskenk van geloof ontvang het, ondervind dat hy die Here wil lief hê, beter wil leer ken en hom van harte dien. Om geloof aan God te hê is inderdaad 'n baie groot geskenk en hulle wat dit ontvang het, dank die Here daarvoor. As sy Gees nie in ons gewerk het nie, sou ons steeds ongelowig gewees het. Tog het die Here nie aan ons geloof gegee sodat ons elkeen, afsonderlik en privaat, hom sal dien en lief hê nie. Hy wil hê dat wat die Heilige Gees in ons harte werk, gehoor word. Ons moet in ons geloof in God met woorde hardop bely. Hy wil hê dat ons van hom sal getuig sodat ander mense ook van hom sal hoor en hulle bekeer. Jesus laat ons duidelik verstaan. Elkeen wat vir ander mense van Jesus vertel, kan seker wees dat Jesus ook vir hom sal getuig voor sy Vader wat in die hemel is. Maar elkeen wat Jesus nie voor die ander mense wil ken nie, moet weet dat hy daardie mens ook nie sal ken wanneer hy met sy Vader in die hemel praat nie. Matteus 10 vers 32 tot 33. Ons kan dus hierdie afleiding maak. Om in God te glo is wonderlik, want deur die geloof in Jesus Christus kan ons weet dat ons gered is. Om van ons geloof aan God te getuig en vir ander mense van hom te vertel is goed, want dan doen ons wat die Here van ons verwag. Dan dien ons hom regtig en wys ons dat ons liefde vir hom nie, maar net 'n gevoel is nie. Ons kan nie stil bly oor hom vir wie ons lief is nie. Maar geloof beteken nie net dat ons 'n verhouding met die lewende God het en onopboudelik daaroor praat nie. Geloof in die Here moet uiteindelik voluit geleef word. Ons dade moet bevestig dat ons geloof waar en eg is. As ons geloof nie met dade bevestig word nie, is ons woorde oor die Here maar net praatjies wat op die ou end niks beteken nie. Met ons skrifgedeelte lei die Heilige Gees ons vanoggend om juis raak te sien dat ons geloof nie net hoorbaar nie, maar ook sigbaar sal wees. Broeders en susters en kinders, in die vorige episode van God se geskiedenis met Daniël en sy 3 vriende, het die Here die toekoms oor die menslike koninkryke waaroor koning Nebukadneser gewonder het, in 'n droom geopenbaar. Aanvanklik het hierdie droom Nebukadneser verskriklik ontstel, sodat hy self soos 'n diktator opgetree het. Die Here het egter die droom en die uitleg daarvan aan Daniël bekend gemaak, want die Here is in sy werke nie net met sy gelowiges besig nie, maar ook met die ongelowige Nebukadneser. Deur die droom en die uitleg daarvan het die Here vir Nebukadneser geroep tot bekering en geloof in hom. Nebukadneser het tot op die drempel gekom om te erken dat daar inderdaad net een God is, naamlik die God van hemel en aarde wat deur Daniël en sy vriende gedien word. Maar hy wil homself nie aan die Here onderwerp en erken dat Daniël se God die enigste Here is. Nebukadneser het net so ver gekom om te erken dat Daniël se God die grootste van al die gode is. Met ander woorde,
Vir Nebukadneser was God maar net die hoofgod van al die gode wat hy geken het. In plaas daarvan om homself aan die Here alleen toe te wy en te begeer om 'n burger in God se koninkryk te word, het Nebukadneser alles in werking gestel om weer teen die koninkryk van God te werk. Hy was dankbaar oor die uitleg van die droom wat hom so ontstel het, want nou was hy ontslaaf van die nagmerries wat hom so getreiter het. En in sy vermetelheid het Nebukadneser gebruik gemaak van wat die Here aan hom geopenbaar het om teen God se koninkryke te werk. Hy het liefs vergeet van die onaangename deel van die klip wat die beeld van menslike koninkryke verpletter. Die aangename deel in die droom wat oor sy koninkryk gehandel het, naamlik die kop van goud, het hy graag onthou en verder daarop uitgebou. Daarmee saam het hy onthou dat die Here gesê het dat menslike koninkryke, hoe sterk hulle ook mag wees, op voete van klei staan. Maar dit is ook al wat Nebukadneser van die broosheid van die mens onthou het. Hy wou nie besef dat 'n mens broos is, omdat hy hom nie aan die Here onderwerp nie. Nebukadneser was immers besig om vir homself 'n koninkryk te vestig, wat indrukwekkend en groots is. Daarom het hy vir Daniël en sy vriende, manne met insig en verstand, in sy regering ingesluit. Maar al die volke wat Nebukadneser oorwin het, moes nog tot 'n hegte eenheid saamgevoeg word. Anders staan sy koninkryk ook op voete van klei. En wat is nou beter as 'n godsdiens om mense saam te bind? Maar dit moet nie sommer so 'n godsdiens wees nie. Dit moet groot en indrukwekkend wees. En dit moet 'n algemene godsdiens wees. Elke onderdaan van Nebukadneser van watter volk, met watter godsdiens ook al, moes hulle met hierdie nuwe godsdiens van Nebukadneser kan vereenselwig. Elkeen in die samelewing moes voel dat dit deel van hierdie groot eenheid is en hulle moes beleef en dat hulle moes beleef dat hulle behoort tot iets wat die moeite werd is. En vir 'n mens is iets die moeite werd wanneer dit waaraan hy deelneem aantreklik is. Wat Nebukadneser gedink het oor die mense in sy koninkryk geld vandag nog net so. Daar is vandag steeds mense wat groot en indrukwekkende dinge in die godsdiens opsoek. Sommige mense wat hulle self Christene noem, trek net in groot getalle saam in 'n geloofsoefening. Mense hoor dit male sonder tal dat jong mense gemakliker voel wanneer daar baie van hulle is wat in 'n erediens bymekaar is om die Here te loof en te prys. Die getalle en die musiek moet groot en indrukwekkend wees, anders werk dit nie vir hulle nie. Dit is inderdaad aangenaam wanneer groot getalle mense saam met jou die Here in sang dien en aanbid. Dit is ook goed as die musiek tot verering van die Here is. Ons moet ons mond oopmaak om van die Here te getuig. Maar is 'n erediens net die moeite werd wanneer dit so groot en aantreklik is? Kom ons hou die vraag vas en luister wat die Here verder aan ons sê. Nebukadneser het sy vakmanne en musikante ingespan om uitvoering te gee aan hierdie nuwe dryfkrag wat hy het om sy koninkryk tot 'n hegte eenheid saam te bind, 'n eenheid wat bestand sou wees teen daardie klip wat dreig om alle menslike koninkryke ter wille van God se koninkryk te verpletter. In die gevolg was 'n 30 meter hoë goue beeld waarvoor elke onderdaan in die Babiloniese ryk die knie sou buig en dit sou aanbid sodra die musiek hulle meevoer. En om te wys dat hy ernstig daaroor is dat almal eendragtig sal wees in hierdie nuwe algemene godsdiens, het Nebukadneser 'n brandende oond gehad. As iemand wou dwarstrek en nie daaraan deelneem aan hierdie algemene godsdiens nie, moes hy weet dat hy in 'n brandende oond sou sterf. Maar Nebukadneser het nie gedink dit sou nodig wees om iemand in daardie oond te gooi nie. Hierdie nuwe godsdiens is immer so ruim dat elke mens in sy koninkryk daarby sou inval. Selfs die Jode wat die hoogste God aanbid, kan daarby inval. So het hy geredeneer. Aan die begin het alles volgens plan verloop. Sodra die musiek weer klink, het almal eendragtig neergebuig voor die beeld en dit aanbid. Nebukadneser het gedink, hy het nou inderdaad 'n onvernietigbare koninkryk gevestig. Maar toe kom hierdie berig by die koning uit.
Daar is Jode, Sadrag, Mesig en Abednego vir wie u beheer van u administrasie van Babel geplaas het, wat hulle nie steur aan u bevel nie, hulle dien nie u God nie, hulle aanbid nie die goue beeld wat u laat oprig het nie. Hierdie 3 vriende sou sekerlik nie 'n openlike konfrontasie met Nebukadnesar gesoek het nie. Hulle het stilweg probeer om nie hulle afgeskeidenheid te openlik te maak nie. Hulle sou ook gehoop het dat niemand sou opmerk dat hulle nie teenwoordig was elke keer waar hulle musiek speel en die ganse koninkryk buig voor die beeld nie. Afgesien van hierdie stille afskeiding van Nebukadnesar se afgoderry, het hulle reeds vir hulle self duidelikheid gekry waarom hulle nie voor die beeld buig nie. Sou daar 'n konfrontasie kom, is hulle gereed om 'n antwoord te gee. En toe hulle daartoe gedwing word om 'n antwoord te gee, het hulle nie gehuiwer nie. Niemand, nie eers Nebukadnesar, moes twyfel aan hulle geloof in die ware God nie. Daarmee het hulle dit duidelik gesê. U weet dat ons u God nie sal dien nie. Die goue beeld wat u laat oprig het, nie sal aanbid nie. Broeders en susters en kinders, hierdie antwoorde van Sadrag hulle was nie maar net 'n antwoord wat hulle in die hitte van die oomblik gegee het, omdat hulle toe eers besluit het om nie die beeld te aanbid nie. Omdat hulle van die Heilige Gees die geloof ontvang het hulle na algehele toewyding aan God gelewe. Destyds toe dit maar net oor kos gehandel het hulle geleer om hierdie geloof in God uit te leef deur nie van die koning se kos te eet nie. In daardie klein treetjie wat hulle toegegee het hulle gesien dat hulle deur die krag van God in staat was om in die geloof staande te bly. Die Here het hulle geseën omdat hulle aan hom getrou gebly het in die klein dingetjies. Omdat hulle aanhoudend getrou wou bly deur die geloof, was dit vir hulle ook moontlik om voor die tyd reeds te besluit dat hulle ook in hierdie groot konfrontasie getrou sou bly aan die Here. En hulle getrouheid aan die Here, het die Heilige Gees hulle staande gehou en hulle die moed gegee om met waardigheid die koning te antwoord en te sê, ons ag dit nie nodig om u hierop 'n antwoord te gee nie. Hulle beklemtoon dat daar nie 'n manier is dat hulle met die koning oor hulle God gaan argumenteer. Hulle God is die enigste God en hulle dien hom alleen. Met hierdie antwoord het Sadrag hulle ook duidelik verklaar dat dit nou nie meer die tyd is om met woorde hulle geloof hoorbaar te maak nie, maar ook om dit met dade sigbaar te maak. Nebukadnesar moet leer dat die God van Sadrag hulle nie maar net 'n godsdienstige besprekingspunt is nie, maar dat hy die lewende Here van die geskiedenis is. Nebukadnesar moet ook leer dat Sadrag hulle se God nie maar net drome gee nie, maar dat hy ook onwrikbare geloof gee sodat sy diensknegte hom met dade kan dien. Geliefdes, daar's 'n tyd om te praat en daar's 'n tyd om stil te bly. Ons het wysheid nodig om te weet wanneer ons wat moet doen en moet, om nie een van die twee na te laat nie. So baie keer is dit tyd om te praat en te getuig van ons geloof in Jesus Christus. Maar so baie van ons duis daarvoor terug, omdat ons skaam, bang en nie self oortuig is van ons geloof nie. Maar soms is dit nodig, soos vir hierdie 3 manne, om nie meer te praat nie, maar dat ons geloof met dade sigbaar sal maak. As hierdie 3 manne nie nou met dade hul geloof sou bevestig nie, sou al die woorde wat hulle voorheen gepraat het, maar net praatjies wees. Jesus se lewe op aarde word grootliks gekenmerk deur die baie woorde wat hy gepraat het. Toe die tyd van sy kruisiging aangebreek het hy egter meer stil gebly as gepraat. Voor sy regters het hy nie lang preke afgesteek nie, maar net die vraag kort en kragtig beantwoord. Voor Herodes het Jesus egter geen woord gesê nie. En toe hy uiteindelik aan die kruis vasgespijker was Jesus se woorde min, maar baie kragtig, want hy het met sy kruisdood die volle wil van God gepreek, naamlik dat sy Vader mense van hulle sondes wil red deur Jesus se dood.
Die enkele woorde wat hierdie 3 manne tog gepraat het, was betekenisvol. Ons het 'n God wat vir wie ons dien. Hy is ons God, want ons behoort aan hom. En hy het die mag om ons te red uit die brandende oond, en hy sal ons ook red uit die mag. Sadrag hulle weet dat niks vir God onmoontlik is nie. Hy sal hulle red uit die mag van Nebukadneser. Selfs as hulle in die oond sou sterf, sou die Here hulle red uit Nebukadneser se hand, want die koning kan net hulle liggame skade aandoen, maar aan hulle siele kan hy niks doen nie. Hoe die Here hulle ook al in sy koninkryk wil gebruik, laat hulle aan die Here oor. Hy is alwys om sy koninkryk te vestig met hulle, lewendig of dood. Hulle bly aan die Here getrou, want hy is hulle God. Geliefdes, ons kom terug na die mense wat net in groot getalle wil saamtrek in geloofsoefening. Dit is goed om jou mond oop te maak oor jou geloof in die Here, maar watter effek het jou geloof die afgelope maand daar in jou huis gehad, of by die werk, of by die skool? Kom ons vra die vraag ook vir onsself. Bevestig my en jou dade dat ons geloof in die Here nie maar net 'n gevoel of praatjies is nie? Tot dusver het die Here dit nog nie vir ons beskik om in 'n brandende oond gegooi te word omdat ons onwrikbaar in hom glo nie. Tog bring hy ons in omstandighede waar ons nie net meer moet sê dat ons glo nie, maar doen wat ons glo. Selfs al beteken dit dat ons die ongewildste mense word. Ja, selfs al beteken dit dat ons menslik gesproke onsself te nakom in die proses. Ons geloof is immers nie aan ons gegee sodat die lewe vir ons hier op aarde gemaklik of gerieflik moet wees nie, maar sodat die Here daardeur verheerlik kan word. Indien ons skade ly, liggaamlik of geestelik, deur ons geloof openlik teenoor mense uit te leef, sal die Here ons ook daardeur beskerm, sodat ons nie van sy liefde geskei kan word nie. Ons laat dit in die Here se hand toe, oor hoe hy ons ook in sulke omstandighede wil gebruik, tot sy eer en tot voordeel van ander mense. Om in God te glo is heerlik en wonderlik, want jy het 'n verhouding met die enigste lewende God. Om jou geloof hardop te bely is reg, want op hierdie wyse word ons verhouding met die Here hoorbaar. Ons praat immers oor hom vir wie ons van harte lief is. En soms bring die Here ons in situasies waar ons hierdie geloof van God moet uitleef deur te doen wat ons glo. Mag die Heilige Gees aan ons die wysheid en deursettingsvermoë gee, om ook dan nie die Here teleur te stel nie. Amen. Kom ons dank. Onse Vader in die hemel, ons wil U loof en prys ook vir die woord wat nou tot ons gekom het. En ons wil bid dat U vir ons altyd die krag sal gee, om watter omstandighede ook al op ons pad kom, nie net met dade nie, maar ook ons geloof te bewys, omdat ons in U God, die Almagtige, glo. Help ons daartoe, Here, want uit eie krag kan ons dit nie doen nie. Daarom bid ons ook vir U krag en genade in die week wat voorlê, dat U met ons elkeen sal wees op ons lewenspad. Seën alles wat ons doen tot eer van U naam. Hoor ons gebed as ons bid in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Ek sal die slot aankondig na die kollekte opgeneem is.
Broeders en susters, kom ons sing ten slotte saam met Psalm 91 vers 6 en vers 8. Psalm 91 vers 6 en vers 8. Hy roep en ek beskerm hom daar, totdat die nood verby is. Ek lei hom na die hoogtes waar 'n eerkrans hom berei is. Die mense leeftyd vlug en kort, verleng ek uit genade, sodat hy 'n blye aanskouer word van al my reddingsdade. Vers 6 en vers 8, Psalm 91 ten slotte. Mag die Here ons seën en ons behoed. Mag die Here sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Mag die Here sy aangesig oor ons verhef en ons vrede gee. Amen.